Goeienaand almal, ek is Doppies. Ek is nou besig met 'n nuwe reeks vir my YouTube kanaal en dit is stories reg uit die Namakoland uit deur baie spesiale mense in my lewe. Speel dit graag vir jou en ek hoop jy geniet dit saam met my. Ja, ek het mos in Pretoria gebly toe ek klaar studeer het en ek was daar lugmag toe en so het my pa hulle een keer vir my kom kuier en soos altyd was my pa hier na die tweede dag al baie haastig weer terug plaas toe. Al het hy nou ook omtrent 2 dae gery om daar te kom. En toe nou net in die tyd, ek dink dit was so Jan Spies wat die storie vertel het van die ou oom wat uit Garries uitgekom het en ook vir sy seun daar in Johannesburg gaan kuier het. En ook hier by die tweede dag rond het hy ook nou maar begin voel hy wil nou teruggaan. Nou probeer die seun en die ma probeer hou hom nou nog vir 'n paar dae daar. Nou het hulle die kant toe en daai kant toe, maar die oom wil hom nie laat ompraat nie. Hy sê die tannie moet pak, hulle moet die volgende môre vroeg moet hulle ry en die kant toe en daai kant toe, maar die oom wil net ry. En toe die seun nou later gedink, maar sy pa is mos nou lief vir diere. Hy gaan nou vir sy pa vertel van Johannesburg se dieretuin, wat die grootste dieretuin is in Suid-Afrika, en laat hulle nou dan die volgende dag nou dieretuin toe gaan. Nou het hy vir die oom gesê, en toe hy dit nou vertel, toe sê vir sy pa, hier is nou allerhande diere hier wat 'n mensie in Namakwaland sien nie. Dan nie dink hy om nie, dan moet hy daar maar nou seker maar nou nog hierdie dag bly. Maar hy sal ook net hierdie dag bly, want hy wil weet wat se soort diere sien 'n mensie in Namakwaland nie. Maar nou lees hy mos daar in die koerant en daai tyd was hy nou nog nie eintlik so televisie gewees nie. Nou is hulle die dag dieretuin toe, nou het hulle 'n gids wat hulle nou deurvat. Nou dis nou so 'n jong mannetjie. Nou sit die ou oom en die tannie en die seun. Nou loop hulle, nou kom hulle by die olifant. Nou sê die gids, hierdie is nou die olifant en hy is die swaarste van die diere op land. Nou sê die oom, maar dit weet almal mos nou. Nou stap hulle aan. Nou kom hulle by die giraf. Nou sê maar, hierdie is nou die giraf of die kameelperd en hy is nou die dier wat die hoogste op sy bene is van sy oë af onder toe. Hy vreet daar bo in die doringbome vreet hy, en dan as hy moet water drink, loop drink, dan moet hy loop wydspien staan dat hy kan sy kop onder by die water kry. Ja, sê die ou oom, hy weet ook nou nie hoekom die Here so 'n lang ding gemaak het nie. En nou stap hulle verder. En so het hulle nou by elke dier wat hulle kom, het die oom nou mooi bekyk, maar sy opmerkings is maar aan die negatiewe kant. So hulle kan nou sien, hy wil eintlik maar vandag teruggery het. En daar kom hulle nou by die hyenas aan nou. Ons weet mos nou almal in Namakwaland is daar nie hyenas nie. En nou sê die gids, en nou mense, hierdie is nou die lagende hyena. En dis 'n baie interessante dier, want 'n wyfie lyk eintlik soos 'n mannetjie, en die mannetjies kan jy nie aldag uitken nie. En die interessante ding van die hyena is nou, dat hulle paar net elke 3 jaar. En hier sê die ou oom van die kant af, en vir wat lag hulle daar? Lekker aan daar.